Goed. Ek het 'n profetiese dagwoord vir vandag, daai dagwoorde wat jy so aan die einde van die jaar skryf vir die volgende jaar vir elke dag vooruit. Ek daag jou uit om dit te doen. As jy nie weet van dit nie, vind uit oor die kursus dagwoorde en ehm um, vertrou die Here. Baiekeer sal van die goedjies dan nou nie vir ons altyd uitwerk nie, maar dit gaan nie eers daaroor nie. Mag ons oefen om God se stem te hoor. Amen. Mag ons oefen om God se stem te hoor 1 Samuel 2. As die woord vir vandag. Hoofstuk 2, dit is lofsang van Hanna oor wat God vir Hanna gedoen het. Nou hierdie Hanna het gebid. Hiuso sê jy jubeling in haar hart oor die seun wat God haar gegee het. En sy het die jubeling in haar hart, maar my broer en my suster net voor dit was hy so intens, intens in gebed voor die Here intens in gebed dat dit selfs gelyk het vir die priester asof hy dronk is. Ek wil net vir jou sê my broer, my suster, die godsdienstige stelsel, religion sal jou wil wil stilmaak wanneer daar 'n regte roep tot God is. Ja, ek weet daar was gebed op die strate van die fariseërs hierdie vrye eenslike uh, sin wat gegooi is maar 'n ware ware roep tot God. Die godsdienstigheid in my en jou kan daai ding wel stilmaak dat ons nou net ons redelik gedra. Maar baie maar baie keer wil die Heilige Gees 'n roep in jou hart sit dat jy sal uitroep tot God wat sê elkeen wat tot my uitroep call on to me. Nou wie, uh, kom ons sien net wanneer eh kom gou hier asseblief. So in baie van hierdie kol en baie van hierdie uitroep is daar 'n desperaatheid as hy sê met supplication praat Filippense 4 vers 6 né with supplication prayer and supplication dis die intensiteit in jou gebed Daarie roep tot Jesus, van daai man wat blind is, van daai een wat krepeel is. En wat wat s'e eerste reaksie van die disippels om hom stil te maak. Om hom stil te maak. Wanneer daar 'n uitroep in jou tot God kom waar God jou regtig intens ook kan aanraak. Sal daar 'n bietjie godsdiens wil opstaan om te sê, "Ag, reg, kom ons raak nou net rustig." dat ons nou nie hier angstig raak ons hoef nie te vrees nie ons hoef nie angstig te raak ons hoef nou nie hierso so, so opgewonde te raak nie oor hierdie saak maar waar as daar 'n ernstige intense opgewondenheid in my kan wees oor die feit dat ek weet God wil 'n ding doen God wil 'n ding doen dan wil ek sê my broer jy kom ons vat dit nou met 'n voorbeeld vir party wat dit doen as dan met die rugby of met die sokker Hierdie wedstryd is en hier gaan die ouens en hulle pas die bal en hulle gaan en hulle gaan en hulle beweeg en hulle beweeg. Dan met almal vir almal. Ek dink dit is nou tyd dat ons opstaan en opgewonde wees oor die feit dat daar 'n maandlike guild gaan kom. Kan ons mekaar motiveer om dit te doen? Dit is nie naby om ene van die maniere is daai logika en die ouens daar op die pavilion hulle weet as jy nou beweeg met daardie bal soos wat hulle nou daar beweeg vorentoe dan gaan daar iets gebeur en ons glo daar gaan iets gebeur en dis net outomaties dat daardie geloof opstaan. Nou daardie gaan met die bal vorentoe. Dis hierdie intense gebed, dis hierdie uitroep. Ons kan speel maar byteke kan ons verkeerd speel in gebed. En byteke kan ons maar Besig wie is daar op die veld? In gebed. En partykeer kan daar 'n fokus wees waar ons vorentoe beweeg. Waar ons vorentoe beweeg. Hallo. En nie net 'n bal vir mekaar gooi nie. Jy weerd om te bid, my weerd om te bid en ons gooi hierdie bal vir mekaar en dit 'n wonderlike tyd. Maar partykeer wil die Here hê ons moet vorentoe beweeg in dit wat hy vir ons het, in die doel, in die deurbraak en die oorwinning wat hy vir ons wil gee. Hierdie man kyk haar so en dink sy's sy's wat is 'n mooi woord vir gesuip. Sy's vol soetwyn. Weet jy en toe die dag, toe die toe die dag van absolute heiligheid gebeur met die Heilige Gees uitstorting. Wat sê hulle? Daardie ouens is vol soetwyn. Hallo. Duar ons uitroep na Jesus, weetsto. Tu die kinders uitroep. Tu sê hulle en Jesus sê as hulle nie uitroep nie sal die klippe uitroep. Hallo? My broer en my suster, kom ons maak seker elke ou klip is uit ons hart uit. Elke stukkie en klip is nie noodwendig net 'n negativiteit in die sin van betryd en oordeel of onvergewens oor in die sin teenoor iemand nie. Daai ding wat jou wat dit hier binne swaar maak. Daai goed wat jy vat saam met jou wat dit swaar maak, wat jy voel die lewe swaar maak, daai verhoudinge wat vir jou swaar is. Daai goed wat jy aan dink wat vir jou swaar is. Daai vrees wat 'n swaarheid op jou sit. Daar die vertwyfeling of intimidasie wat 'n swaarheid hier op jou hart sit, dat jy so swaar so swaar hier dra hier binne in jou siel. Nie nou tot verligting kom, maar die grootste verligting vir die fontein om oop te bars is aanbidding. Is lof, aanbidding en gebed. Lof, aanbidding en gebed en daai gebed wat deur druk, deur druk daai wees voor God. Nee, nee, daai versoek nie. Nie daai ATM versoeke net nie. Nie die aftik van sewe goedjies wat ek weet, maar dat ek uit my hart uit dit sal bedoel. Uit my hart uit sal fokus. Daar nou, was een keer op 'n stadium in my lewe wat die ou vyand ietsie wou doen rondom my stem. En dis die eerste keer wat ons 'n serie gemaak het, 20 22 jaar terug omtrent. Nee, 24 jaar terug voor jare se kind en dit was net die tyd toe ons 'n Jesus naam van God en ek wil Here loof deur my lewe sê in daai liedere geskryf het en dit was vir party was dit nog selfs baie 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 nie hierdie tipe van goed maar en ons het alles opgeneem alles is reg en toe ek my stem moet opneem met die met die lay tu was dit die tyd wat ons 'n drama ehm um, reg gekry Christ the Champion 'n groot produksie en daar was nie 'n mikrofoon nie en ek het gepraat vir 'n hele week ure deur ure deur die ure om daai ou en daai oh wat almal my moet hoor en my stem is is weg en dit brand. En dit is 'n spesialist en hy sê hier is hier die knoppe wat op jou stem kan ontwikkel. Vir 'n hele maand en minste 1 maand nie een woord sê. So, as dit getroud was het my vrou dit seker geniet, maar ehm um, dit is nou 22 jaar terug. 24 dae vir my sussie en ek was geskok oor af wat ek net vanuit my hart kan bid, vanuit my hart kan sing, vanuit my hart kan loof. So ek kan nie 'n woord hiervoor om. Want so maklik het ek besef, kan ek hierdie woord sê, maar my gedagte is daar. Daai skrif wat sê, julle eer my met die lippe, maar julle hart is ver van my. Hoe maklik kan ons hierdie liedjie sing, maar my hart is hier, my gevoel is daar, my gedagtes is daar en ek warara hierdie woorde. sodat ek op 'n Sondag of wanneer ek 'n liedsing vir myself leer hoe om dubbelhartig te wees. Sodat ek op 'n Sondag wanneer ek nie fokus in daai lied op 'n Sondag leer hoe om in die week een ding te sê en 'n ander ding te doen. Een ding te sê en 'n ander ding te bedoel. Want waar waar het ek dit gedoen op 'n Sondag? Ek het dit geoefen. Wa hy was by mekaar as of daar waar jy alleen is of daar waar jy met 'n met 'n oorship Sirius wanneer jy 'n lied sing tot God en my hart is nie daar nie en ek is okay daarmee. Ek kan nie okay daarmee wees nie. En dit was 'n skokkende belewenis want toe ek al sieke 15, 18 jaar aan bidding gelei en baie goed geteets van aanbidding geleer van aanbidding en vir mense in. Hier kom ek agter Ek moet nou hoor wat sing ek in my hart want ek kan nie met my mond sing nie. Mag nie 'n woord sê vir 'n maand nie. Dit was nogal 'n openbaring. Maar ek roep jou in ekie ekie. Daag jou uit my broer, my sus. Daar's 'n paar ons daarna wat so gesê het omdat ek wil vir 3 dae. Nou nie wanneer dit eksamen is en 'n mondeling of iets nie. Maar vir 3 dae kan ek dit so skeduleer vir 'n 3 dae mondvas. Wat moet dit is dit? Ek weet nie wat dit moet is dit nie. Woorde vas. Verbale vas. Nou wanneer jy enige volgende skermutselings hê, vrou, een week vas. Nee? Maar ek dink jy uit, miskien moet jy so vir 'n dag dit probeer. En eh uh, enger wat seker redelik vies vir 'n ou wat droog gemaak het maar ek vat die papier waar wat ek nou alles skryf dit as ek nou nie hier kan beduie nie maar ek skryf dit so groot ek weet nie wat hy geskryf het nie was nie eens leliks was iets iets so absoluut verkeerd maar hy skryf hom so groot hy kyk so op hy sê vir die ander ek dink hy's nou kwaad ach as dit maar al is wat ons hoef te doen wanneer ons kwaad is nê nee, net groot skryf Maar ek daag jou uit my broer en my sus mag die versigtiging van jou hart mag die kwaliteit wat van die hart kom mag dit reg wees ek wil ek wil spring in hierdie een eenskruffie vir julle lees van uit 1 Samuel 2 kom ons vat vers 35 kom ons begin nou maar agter Die Here sê na nadat hy verklaar het hierdie hierdie priesterorde wat gebeur hulle hulle eer met die lippe maar haar hart is nie daar nie En God sê hierdie priesterorde sal val Eli in sy toekoms en sy, sy seuns sal vernietig word in die oorlog. En hy sê hierso en ek, die Here, sal vir my 'n getroue priester verwek wat sal handel soos dit in my hart en in my siel is. En ek sal vir hom 'n bestendige huisbou sodat hy al die dae voor die aangesig van my gesalfde kan wandel. 'n Bestendige huisbou sodat wat jy al die, die voorreg het om voor sy aangesig te wandel. God wil vir jou besendige huis hou. Sodat wat? Sodat dit net goed gaan en jy baie dit en baie dat en baie happy en baie al hierdie ander goedjies lei. Nee, sodat jy altyd voor sy aangesig kan wandel. Die grootste blessing, die grootste voorreg, die grootste eer wat God jou kan gee, dat jy altyd voor sy aangesig kan wandel. Nou my broer, my sê ek kan kies om te fokus op die ander goed en dan kies ek dat ek stal voor die aangesig van my omstandighede, voor die aangesig van my teleurstelling, my seer en my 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 sukses, my wat ook al dat ek voor die aangesig van dit stal wandel. Ek wandel voor die aangesig oor of jy met my reg optree en of jy verkeerd optree en dit bepaal my hart. As jy met my verkeerd my verkeerd hanteer, dit bepaal my hart. Maar as ek voor die aangesig van God wandel, dan bepaal dit my hart. Alles net op daai oomblik dat ek emosioneel so voel as ek nou uit daai situasie uitkom om hulle dat ek voor God gaan staan. Dat ek weet God sien. En hoe mense deur voor sy aangesig wandel. En mag ons leer om met respek voor God se aangesig te wandel. Ek sal vir my 'n getroue priester verwek wat sal handel soos dit in my hart en in my siel is. Nie net sal handel soos wat dit moet gebeur nie. My broers is Ek en jy kan lewe soos wat ons moet lewe. Maar dis nie God se hart vir my en jou nie. Daar is sy wil. Maar dit is sy goeie, welgevallige en volmaakte wil, né? Sien Romeine 12:2. Ons moet vernuwe word in die gemoed. Almal maak so ons moet vernuwe word in die gemoed sodat ons kan beproef die goeie welgevallige volmaakte wil van God goed. Dit is goed om dit te doen. Daar's 'n ding wat goed is. Dis goed dat die man en vrou mekaar nie uh, opvoeter daaroor. So, daai daai moslim. Dit's goed. Dit is volgens God se wil. Daai moslim leef volgens God se wil. Dat die man en vrou mekaar nie daar klap en doodmaak nie. Hallo Dit is nie welgevallig. Dit is nie welgevallig. Dis nie nie volmaak. Welgevallig is waar my hart en daai hart betrokke is, maar daai hart moet wederbaar wees. Daai gees moet wederbaar wees. Daar moet 'n verhouding wees. Hallo? Ek soek 'n volks, sê die Here. Wat sal doen soos wat dit in my hart en in my siel is? Hoe gaan jy weet hoe is dit in God se hart? As jy môre moet leef soos wat dit in God se hart is sus wat dit in sy siele, sy emosies, sy denke. Hoe gaan jy dit weet? Van 'n verhouding vanuit intensiteit wat ek in gebed wat posisionering is. Ek kom in gebed voor God, maar ek kan intens wel op hom fokus met my alles. Ek kan leer om met my alles in hom te fokus, tot hom te fokus. Ek kan kies. Ek sit hierdie emosie neer. Ek sit hierdie negativiteit neer. Ek sit hierdie ek sit hierdie opgewondenheid oor hierdie sukses daar neer. Ek sit hierdie goed daan neer sodat ek regtig uh, leer om 'n intense fokus op God te hê. En dit is daardie uitroep. Dis nie hoe hard skree jy tot die Here nie. Nee, van dit kan dit eintlik wees. Dit gaan oor hoe intens kan jy leer deur die Heilige Gees om te fokus op hom. Want as jy leer hoe om te fokus op hom, verby die goedjies wat jou kan omgooi. My broer my sê dis die verhouding met God met jou soek. Dis daar waar hy vir raad hier bring en hy sê nie hy gaan vir al die goetjies gee nie. Maar hy sê hy sê jy die voorreg om altyd voor sy aangesig te wandel. Dis die grootste voorreg wat jy sal hê. Amen. Hy soek dit. Maar wat het hier gebeur in hierdie hoofstuk? Ons het 'n vrou, ja, wat vanuit 'n fokus, vanuit 'n dissipline aan haarself gegee het vir God. Ja, sy sê in hoofstuk 2, my hart jubel in die Here. Amazing nee, my my nie, my hart jubel omdat die Here vir my 'n kind gegee het nie. My hart nog steeds na die deurbraak, na die deurbraak is my jubeling in die Here, in wie hy is. Hallo? Ma sit jou fokus net dat jou jubeling is omdat God vir jou daai kind gegee het, omdat God vir jou daai iets gegee het waarvoor jy vertrou het. Wat as môre Samuel nie meer daar is nie? Wat gaan van hom word? Maar haar jubeling is in die Here. Amen. Kom ons sê my jubeling is in die Here. My mond is wyd oop oor my vyande om te sê wat hulle alles verkeerd gedoen het. Nee. Om die te die vyand te gaan sê wat God sê. My broer mes sê jou mond moet oop wees teenoor die vyand van jou stres of angstigheid of negativiteit of depressie of versoeking of vlees of teleurstelling of wat ook al, wat ook al of omstandighede My mond sal wyd oop wees teen dit. En weet jy my broer, my sussie, ek en jy is nie eens opgewonde want daai wanneer daai ding verander het nie. Maar ek en jy is opgewonde want tussen jou en die vyand is wat? Die woord. Die woord. Hallo? My mond sal wyd oop wees oor my verandering. Wat beteken? Vir my is dit die woord en die woord sal deel met die vyand. Maar vir jou is dit die woord. Oor Openbaring praat van die van soos 'n twee snydende swaard wat uit Jesus se mond uitkom. Wat sê die wapenrusting van God? Twee snydende swaard, Efesiërs 6. Dis die swaard van die Gees, dis die woord van God. Woord van God. As die vyand na kom, sien hy 'n twee snydende swaard, soos wat dit in hemel en aarde niks soos dit is. Wat uit die mond van God kom sit jy daardie swart in jou mond? Hallo. My mond sal wyd oop wees teenoor my vyande. Te ongelukkig te veel kan my mond wyd oop wees wanneer ek my verfies het. Of ek weet nie seker net ek kom ja. Maar mag dit nie meer so wees in Jesus naam. Amen. Kom ons sê my mond sal nie meer wyd oop wees. Kom ek sê nie die res van die sin nie. Regtig. Hy sal nie meer so wyd oop wees vir al haar ander rabbi's nie. Hy sal wyd oop wees met die woord van God teenoor die vyand. En as jy jou mond wil oopmaak teenoor iemand, maar jy kan nie jou mond in gebed oopmaak vir daardie persoon met die woord van God nie, dan het jy niks te sê vir die persoon nie. As jy nie vir jou kind kan bid, as jy nie vir jou pa of jou ma of jou broer of jou sussie of jou vrou of jou man Of daai een waarmee jy 'n issue het, daai een wat jy gevoel het jy wil daai baas vermoor. Of daai een wat jy voel Hallo, wat vir jou werk en hy maak droog en hy verneek of die een wat wat korrup is. Jy het niks vir hom te sê as jy jou mond jou mond nie kan oop wees met die woord van God oor sy lewe nie. Want in dit dis nie super geestelik nie, in dit eers beskerm jy jou eie lewe. Jy is binne in die woord van God. Jy is vervul in die plek waar jy veilig is en dit is daar's een ding wat nie sal val nie. Dis die woord. Hemel en aarde sal geskit word, al hoe meer, al hoe meer, al hoe meer tot in die koms van Jesus. Maar daar's een ding wat nie sal val nie. Dis die woord wat net meer en meer vervulsel word. Jy sal net meer en meer sien Wow, die vervulling van die woord, die vervulling van die woord, die vervulling van die woord. So maak seker jy is in jou. Maak seker as jy jou mond oop maak dat daardie woord kom na uit. uit jou hart. So uit die hart. Vers 3. Spreek nie voortdurend al te hoog nie. Laat vermetel taal nie uit julle mond uitgaan nie, want die Here is 'n God van diepe kennis en deur hom word die dade beproef. 'n God van diepe kennis. Hy ken die diepte. Hy ken dit wat daar reg daar diep binne my en jou aangaan. Daarom sê Dawid in sonnefaat, "O Here, skep in my 'n rein hart. Geef my 'n rein hart, Here." Daarom Psalm 139, "Toets my en ken my hart." want jouself gaan nie je hartjie nie die mees misleidendste van enige ding vir jou is nie die duiwel nie is nie die wêreld nie is jou eie hart as jy hom nie bewaar nie want so hy is so kosbaar vir God maar hy kan so gevaarlik wees kom ons sê my hart kan baie gevaarlik wees want die skrif sê daar het is die oorspronge van die lewe maar God soek iemand wat met sy hart kan konnek ek soek en ek stel vir my opreg 'n priester. En ek en jy is wie volgens Petrus? 'n Heilige priesterdom. God sal hom 'n priesterdom oprig. Wat sal doen volgens wat in sy hart, in sy siel, in sy emosies en sy denke is, dit is die ware priesterdom wat God wil oprig vandag. Jy, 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 jy ek. Gaan jy toelaat dat God dit in, in jou oprig? Maar hierso sit ons in hierdie hoofstuk met 'n priesterdom. Ons is Eli en sy seuns vers 12. Maar die seuns van Eli was deegniete. Hulle het die Here nie erken nie. Vers 17. En die sonde van die jong manne was baie groot voor die aangezicht van die Here, want die mense het die offer aan die Here verag. Wat doen die mense daar buite as gevolg van jou lewe? As hulle na jou lewe kyk, kan hulle sê, ja, ek wil, ek wil 'n Christen wil wees. Ek sal die Here wil dien. Dis vir my mooi om te sien hoe daardie een en daardie een die Here dien. Wat sien die man daar buite, my broer, my sus, en hoe jy as 'n priesterdom vir God optree. Hulle het na die priesters gekyk die volk kyk na die priesters kyk. Die ouens wat voor die aansig van die Here moet bedien. Die ouens wat wat in intersessie en gebed tussen die volk en God gestaan het. Die kerk wat tussen die nasie en God moet staan. Ek en jy wat tussen Bloemfontein en God moet staan en Bloemfontein voor Here moet bring. En die volk kyk na hierdie priesters en hierdie priesters se seuns en sê Ja. Nee. Hulle die offers, hoe sê jy dit? Hulle het die offer aan die Here verag. Nie net die mense nie. Dit was 'n veragting Christenskap vir baie mense. Baie mense daar seer, miljoene. Want dit is hy seer gekryd in kerke of sê maar maar met my ouers was dit so jy mag net net jy moenie die moenie mag die Here ons almal help. Mag die Here ons almal help om maak die offer aan God nie verag word nie onder die priesters. Nie van hart tot hart met God kan wandelou nie. Hallo. So jy is 'n priester by jou werk. Jy is 'n priester in jou verhoudinge met mense. Jy is 'n priester op die foon. Jy is 'n priester met. Wat sal al daai goed nou weer Instagram, Outstagram wat wat sy goed as in 'n outen. So wat jy goed gaan. Ek hoop daai mense kan sien jy's hier skaam vir God nie. Want dis waar hulle na house lewe kyk en dan sê, weet jy, ons dit is hoe ou optree. Ag, ek glo die Here gaan ons help. Ek glo ons gaan na die priesterdom word. Wat sê God? Ek gaan, hy gaan dit oprig. Hy sê, ek sal vir my 'n getroue priester verwek wat sal handel soos dit in my hart en in my siel is. En die priester was die hoofpriester en die hoofpriester woon in jou en jy woon in die hoofpriester en jy is 'n priester saam met die hoofpriester Jesus Christus. Amen. En die hoofpriester met ons as priesters wat die lewende steen is, presenteer ons die kerk as die woning vir die Vader mog ons daardie dag nie beskaam staan nie. Hemel toe gaan ons nog steeds skaam is oor wat ons met ons lewe aangevang het. Vandag wanneer ons dit bely, is dit hier die bloed en skaam is weg. Deur die bloed is dit 'n nuwe dag, 'n nuwe begin vandag. Vandag is dit 'n nuwe begin. Laat dit so wees in Jesus naam. God soek jou dat jy sal doen soos wat dit in sy hart is en sy emosies oor jou lewe, sy denke, sy opinie oor jou spesifiek. Weet jy wat dit is? Laat Heilige Gees dit vir jou oopmaak deur die woord. Amen. Ons is nog hier. Die sonde was groot. Dan vers 23. Dan sien hy vir hulle die pa, die priester. Waarom doen julle sulke dinge? dat ek van hierdie hele volk julle slegste dinge moet hoor. Dit moenie wees nie, my seuns, want dit is geen goeie gerug wat ek hoor nie. Julle maak dat die volk van die Here oortree. Julle word die styke struikelblok dat die volk nie getrou is aan God nie. Oor ek kan 'n ofens wees oor dit. Ek kan iets so sê met dit en dat en dat en dat. En aan die einde van die dag is dat die volk sê Daai Christene, hulle het probleme. Kyk hoe gestres is hulle. Kyk hoeveel issues dit hulle sommer met mekaar. Nee, dankie. Nee, nie van my nie. Ek gaan ten minste net chill my lewe geniet. <laughs> Daai is nie 'n chill storie nie. Hallo. Maar, hulle sal weet ons is sy disippels as jy mekaar liefhet. As daar 'n sekere dinamika is en daardeur het ons mekaar nodig vir hierdie deurbraak en om te doen wat in ons Vader se hart is en ons Vader se emosies is. Het ons mekaar nodig om dit uit te vind. Ons het nodig dat ons saam intrek met die woord, waar twee of meer saamstem met die woord. Hallo. Dan wanneer ons hier saam sit en ons hoories en dis nie net ek wat iets sê en jy wat iets hoor nie. Wanneer ek en jy en, en nog drie ander saamstem in die gees, dan as dit 'n deurbraak vir môre. Vir my, jou en jou en jou. As daai stuk is wat ek praat hieroor, maar my gedagte is daar. Maar vyf ander hieroor vat daardie woord. Vir daai vyf is dit 'n deurbraak. Vir daai vyf wat twee of meer saamstem, waar vyf of meer saamstem. Daai beginsel van die woord sal vir hulle 'n deurbraak wees môre in hulle werk. Waar hulle strategie volg, daar sal nie strategie opkom. Daar sal oplossings wees. Daar sal kapasiteit wees. Daar sal vermoë wees. Daar sal standvastigheid wees. Dit sal groei, dit sal groei. Jy sal van heerlikheid tot heerlikheid, mooiheid tot mooiheid. Die die mooi in die lewe sal groei. You will go from glory to glory. This from the beauty in life to more beauty in life. Dit sal in my en jou groei, my broer, my suster. Kom ons laat God toe om dit te doen. Hierso is dissipline wat die pa bring. As mens teen mens sondig, dan beslis die owerheid oor hom. Maar as 'n mens die Here sondig, wie sal dan vir hom as keiserregter optree, maar hulle het nie na hulle Vader geluister nie. Maar weet jy in die middel van daai tyd. Beteken dit ek ja, skuis, ek en jy kan vandag hier sit, ons kan in die week die woord hoor. Ons kan die woord luister soos 'n Eli met my praat. Waar 'n priester met my praat. Maar die priester is nie net hier nie, die priester is die hoofpriester. En as die hoofpriester sy vader nie eer nie, dan sal hy nie dissipline vir my jou gee nie. Maar as hy die vader eer, dan sal hy dissipline gee. Dis wat die profeet later kom en sê Eli, jy het jou seuns meer geëer as vir my. So daar moet sekerre gevolge in my lewe wees. Daar moet sekerre goedes wees waar ek die realiteite besef van sekerre dinge wat moet verander. As ek nie net die woord vat nie. Ek hoor wat is reg, ek hoor wat is verkeerd, ek weet wat om reg te doen en weet wat is nie ding moet ek nie moet doen nie. Maar as God my liefhet en my hanteer as 'n genueen kind van God, dan gaan daar sekerre dissipline wees. Maar weet jy my broer, my susters, dan moet ek my baie keer gee vir daai dissipline. Dersienheid dat God my sal in hartloop altyd en vir my daai dissipline gee nie. Maar ek moet opdaag. Ek moet opdaag. vir daai dissipline om te sê sê vir my. Sê vir my Here asseblief, wat moet verander? Nie net hier dis ek Here en doen wat u wil, maar eintlik is dit baie keer 'n kop uit om regtig in gebed voor God te kom. <laughs> So ek ek, ek, ek ek sê vir die Here net die beginsel maar ek spandeer nie nou tyd met hom nie. Ek kom nie met 'n intense fokus voor hom nie. Vra Heilige Gees om jou te help om jou gebede te evalueer as 'n priester. Met watter vorm van intensiteit kom jy in? Tot die hoofpriester agter die ons sêkie ejstergordein, agter die gordyn, die, die voorhangsel in beweeg het. Kyk, hulle het mos die die tou aan die aan die voet gehad vir as hy sonde gehad het dan dat jy daar so dood neerslaande kon hom met die tou uittrek want niemand mag agter die voorhangsel gegaan het maar daar was 'n redelike fokus daai man het 'n sekere fokus gehad ek en jy wanneer ons respek vir God het eers wanneer ek kom met so 'n intense respek vir God kom ek by die plek waar ek regtig in die heilige der heilige voor God staan. Andersins kan ek maar daar by die tempel rond staan soos wat dit in die Ou Testament die beeld is van. Daar in die voorhof kan ek hier wees, ek kan daar wees, maar as ek agter die gordyn wou ingaan wat geskeur het met Jesus se dood. As ek daar wou ingaan, daar wil wees. Dan is daar 'n sekere fokus en 'n respek in 'n sekere tipe van maniere wat ek sal hê voor my God. Amen. Mag die Here jou help, mag die Here my help. Dan sê hy so wat hulle nie geluister vir hulle vader met dan vers 26, maar maar die seun Samuel het toegeneem in grootte, praat van statuur en in guns by God sowel as by die mense. Statuur, guns by God sowel as baie mense. Ons sien in Lukas 2:52 en Jesus het groot geword as 'n seun. En hy het gegroei in groote, statuur, wysheid, guns by God, guns by mense. Dis presies Lukas 2:52. Jesus wat as 'n seun by sy aardse pa Josef groot geword het. Maar hy in die patroon van die mens, hoe die mens geleef het hom self daar gesit het. En seker gemaak het die mens tot hom verstaan. Hy het genuen as mens gekom. Daar was dit selfs moeilik vir die ouens in Nasred, maar dit is dan die seun van Josef. Dit is dan die mens. Die mens Jesus. Die seun van Josef en kon hulle nie sien die seun van God nie. Ek moet kan verstaan hoe hom mens te wees. Maar ek moet ook verstaan hoe om 'n kind van God te wees. Amen. Ek gooi die klomp goedjies uit, maar ek wil dit nie daarsof ek wil dit daarsof sit. My broer my sis, en my sussie op die ouend as 'n volk van hierdie hierdie lewe waar ek nie bereid is om te vat die dissipline nie. Word ek nie 'n erfgenaam van dit wat God beloof het deur Abraham, Isak, Jakob, al die paddeer en selfs hier Eli en ek as sy seun? want ek het nie my posisioneer in 'n plek van tenoe 'n Eli selfs. Onthou hierdie Eli, hy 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 was nou nie, hy was verkeerd. Maar as hy seuns hulle reg geposisioneer het en kon luister. Dan was daar 'n erflating in die gees vanaf die hemel met God se hand. Wat jy vir jou kind verdien wie jy pad stap. 'n Erflating los van dit wat ookal beskikbaar is. Drie miljoen teen miljoen. O wat jy van iets los wat God se hand om na daardie erflating is en hy kom so op jou kind. Of verseker antibetrok met dit wat jy vir jou kind gaan los. Want daar seker baie dat jy glo, daar's nie kwaliteit, daar's nie intensiteit, daar's nie 'n hart fokus vir dit wat jy gee vir jou kind of vir die een wat jy voor God dra soos 'n kind. My God, jy help. My God, my help in Jesus naam. Amen. Ek wil laasens dan 'n voorbeeld gebruik. Ek het gewonder of ons tyd gaan hê. Ek glo ons gaan tyd hê. Die voorbeeld wat ons nou by gebruik ons in perspektief val. Dink jy so swaar derde wat dit klem. As jy vinnig saam met my gaan, is 'n stuk teaching wat vanuit die boek uh Dream to Reality perspective kom en uh, as jy meer van dit wil weet daar's 'n boek by Kreari wat jy kan kry of jy kan die kursus kom doen van 16 ure. Maar kan nog nie 16 ure verduidelik in 5 minute nie. Ons gaan 'n ons gaan 'n uur doen in 15 minute. Dis dit reg? Is, is julle met my? Ons vat hom Israel in Egipte. Israel onder slawerny. God wys wie hy is. I AM O AM Wie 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 is hy Here vra Moses ek is wie ek is jy sal sien wie ek is. En God wys wie hy is en die skrik kom op die vyande, die skrik kom op die nasies en die, op die aarde. Toe God wys wie hy is. En met hierdie onsaglike God wat wat Israel toe besef ek sal saam met Moses stap want ek het gesien wie is hierdie God. En ons kom by die berg By die, ker, by die berg staan ons en die eerste ding wat God sê, ek het julle na my toe gebring. Ek het julle nie uit Egipte gebring nie. Ek het julle na my toe gebring. Hy sê nie eers ens ek het julle nou daar uit Egipte gehaal en ek onthou wat ek gesê het, ek vat julle Kanaan toe nie. Nee. My broer Moses sê God haal jou uit die robbies uit. God haal jou uit die bondies. God haal jou uit die verslawe uit om hy dat hy jou na hom wil bring. Wat het ons net nou gesê? Jy sal die voorreg hê om altyd voor hom te kan wandel. As jy doen wat hy sê, as jy sy hart leer ken, as jy sy emosies, sy gedagtes leer ken, jy sal die voorreg hê om altyd voor hom te wandel en in sy teenwoordigheid te wees. Hallo. So hier, na al hierdie verskriklike klomp wonderwerke, en wat gebeur het met die Egiptenare? Sê God met die berg wat hy eerste wil hê dat hierdie volk moet verstaan is. Ek het julle op arensverke gedra en na my gebring. Wat beteken dit vir jou vandag my broer my suster, jy kan dit nie eerskryf. Wat beteken dit vir jou as God vir jou sê, ek het jou na my gebring. Ek het my seun laat sterf. Ek het my steen uit die doodheid opgewek sodat ek jou op arensverke na my kan bring die woord, die heilige gees na my bring. En dit sê hy daar so in, Eksodus 19, Eksodus 20, net voor die wet, net voordat hy die wet gee, gee hy dit. Want hulle moet verstaan, die wet is nie daar net vir jy mag, jy mag, jy mag, jy mag, jy mag, jy mag, jy mag jy. al hierdie reëls. Dis nie net 'n klomp reëls. Voordat jy die reëls kry in Eksodus 20, moet jy die hart kry. Hallo Want aan die einde van die dag vandag, ek en jy my broer, ons is nie los van daai wet nie. Jy moet die woord reg interpreteer. God is nie 'n ander god in die Nuwe Testament as in die Ou Testament nie. Nuwe Testament, as jy my liefhet, sal jy my woord bewaar. Sal jy in my insettinge en my wette wandel as jy my liefhet. As jou hart saam met my is. Hoekom? Onthou Hoofstuk 20 van Eksodus. Jy moet God se hart vat en sy hart in die wet sien. As jy sy hart nie in die wet sien my broer my suster, dan is daar nie verhouding nie. So ek moet die hart van God in die wet sien. Andersins sal ek onder die vloek van die wet wees. So of jy is onder die vloek van die wet. Of jy verstaan die hart van die wet? Of hier wet is vir jou beskerming en 'n plek van veiligheid, né? So wat ons baie keer gesê het. God sê, ek wil nie jy moet van jou teer van jou sleg praat, van jou dood maak, valse getuienis oor jou gee nie. Ek wil hê jy moet ekwaliteit lewe hê saam met my. Geen ander god voor niks anders by my fokus hart tot hart. Naam jy eilik gebruik want jou hart is met my, my hart is met jou. Daarom hoofstuk 19 hoor my hart en dan hoofstuk 20 hier is die wet maar die wet daar is of 3 of ek is in die wet of ek is onder die wet of ek is wetteloos kom ons sê in die wet onder die wet wetteloos daai wetteloos praat die skrif van losbandigheid losbandigheid daai plek is die plek van waar ek verlore is Hierdie plek is ek waar ek onder die vloek is. En hieso is die plek waar ek veilig is. Ja, dit werk. Veilig vervloek verlore. Kom ons sê veilig. Vervloek verlore. Bring jy die vloek op jou lewe? Die Here het jy die hele tyd dat daar 'n gesindheid moet wees van ek moet dit doen, ek mo nie, ek moet dit doen en ek en ek het 'n issue met al die goetjies wat ek moet doen of nie moet doen of ek veronderstel is om te Komara plaag het hoop vir jou vry maak. Hartloop na sy hart. Kom ons sien ek staan na my vader se hart hardloop. Hartloop na sy hart. Hartloop na sy hart. Daar't by ons wat 'n hart na Jesus toe gehardloop het, maar hulle het op die ouent hulle rug op hom gedraai van die nuuskierigheid en dit wat hulle gekry het uit uit die deal om saam met hom te loop. Was oukei okay tot op 'n punt. Totdat hulle nie kon verstaan wat in sy hart aangaan het hartloop na jou vader se hart my broer my sus. Amen. Kan ons dit doen asb. Ek het jou op Arensvlerke na my gebring en dan sê hy, "Maar jy is 'n uitverkorene nasie, 'n heilige priesterdom," sê hy in Eksodus 19. Nie net in die Nuwe Testament daar deur Petrus aan die in die Nuwe Testamentiese kerk nie. Maar hier julle in die begin voordat al die wette, al die regulasies, al daai boeke se enorme lot reëls en goed deur God via Moses gegee word aan die volk. Vooral hy God. Sê God, Jesus my hart, hoor my hart. Heilige priester tot hom. Dit beteken in my teenwoordigheid priester in my teenwoordigheid. Heilig beteken eenkant gesit vir my alleen gebruik. Eenkant vir my alleen in my die woordigeit spesiaal spesiaal na my gebring. Toe gaan Moses ons nou op die berg en toe is daar 'n vreeslike ge, geruis en 'n klomp klomp dinge wat gebeur. Maar wat gebeur toe? My broer, my suster, as God iets oor jou spreek en hy spreek oor jou dat jy in sy die woordigeit sal leef. Hier kom ons is van die berg af. En die volk sê ek ons gaan nou nie na daai skrifte kry nie. Terwyl hulle net van die tyd, maar asbief kry daai boek dan as jy nie daai lering het nie. Hierse kom Moses en die volk sê: "Moses, moenie moenie dat die Here met ons praat nie. Laat die Here met jou praat en dan praat jy met ons, maar moenie dat die Here met ons praat nie." Moses sê: Moenie vrees nie. God wil julle 'n volk maak wat nie vir hom sal sondig nie. Wat beteken dit? God wil dissipline bring in my en jou lewe. Partykeer is dit nie lekker nie. Maar hy wil seker dissipline bring want hy wil jou by hom hê. Moenie vrees nie, maar sien sy hart, sê Moses. En die volk sê, nee. Hulle sien wat hulle so sien. Nou as jy ek het ernstige reterie. My broer, my suster, as jy nie gaan sien wat God se hart is nie, gaan jy in jou vlees verseker te reer van dit wat God vir jou het. Want God is 'n verterende vuur. Ek skryf sê vreeslik is dit om te val in die hande van die lewende God. Ek praat nie van vrees dat jy vanuit vrees hier nie. Ek praat dat jy vanuit die vrees van die Here, respek vir God, sal wesen in sy teenwoordigheid. Moes sê moenie vrees nie. God lees sien sy hart. Sien sy hart dat hy julle nader wil tree. Hy wil julle dissipline gee. Hy wil die robbies wegvat. Want dis kwaliteit verhouding waar ons nie met 'n klomp robbies in die troonkamer staan nie, maar waar ons hier die kruis deel met die robbies. Sou dit ons met kwaliteit en reinheid voor hom kan staan. Hallo, julle is nog met my. Julle is nog met my want hy sê nee. En wat gebeur? Hierdie priesters wat God nou net gesê, sy hart is om in dat hulle in sy teenwoordigheid staan. Sy hart is ek wil julle bring na my toe. Sy hulle nee. En tussen God en Israel kom daar 'n priesterorde. Nou wie lê like Jesus as priester? O, jyte. Kewer. O, ja. Alrite, gebruik baie verbeelde. Kom Kieran. Oké. Okay. Jesus kuurant. Ons sê nee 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 nee. Die Here? Nee, ek en die Here uh, uh, tussen my en die Here, want hyso priester kom. En 'n priesterorde kom waar die volk, nie die priesterorde is wat God aanvanklik gesê het toe hy hulle uit Egipte uit gevat het nie. Nee, Jesus, 'n priester tussen my en die Here. Want ek is nie bereid om die dissipline. Almal sê dissipline disipline te vat wat dit baie keer vir my sleg is nie. Uh -uh. So wat moet jy vyand doen sodat ek die volk van God verder weggevat word? Hierdie priesterorde, da moet nie dissiplineer wees nie. So wat gebeur? Jesus se priester Eli, hy het seens wat dit moet oorvat. Ja. En die faan kry dit reg dat die seuns nie dissipliner vat nie. Hulle hoor? Maar hulle gaan nie luister nie. Hallo hoor, maar hulle gaan nie luister nie. En Here soek iemand en wie kry hy? Hy kry 'n vrou wat in 'n intense dissipline, intensiteit voor hom kom. En van uit daardie intense geloof en 'n intensiteit gee sy geboorte aan Samuel, die profeet. Onthou ons is priesters, profete, konings, né? Koning, priester, profeet. Hallo? Julle is met my dulle is nog hier. Prester. Maar ons vat nie dissipline nie. Dit is ons kan praat, maar dinge verander nie. Jy hoor die woord, maar dinge verander nie. Die woord praat met jou, maar dinge verander nie. Ons ry weg en wat het verander? Nie wanneer ek na dit oor dink later nie maar nou terwyl ek hier sit wat ek sekere keuses maak sekere adjustment my hart vat hier tydens hierdie leer wanneer ek die woord vat dan vat ek my hart en ek positioneer my hart op die regte manier ek sny sekere goed uit my denke ek sny sekere goed uit my emosies ek hallo ek doen dit wanneer ek met die woord besig is laat die woord met jou besig wees en laat jy met die woord besig wees moenie net lees nie asseblief want wat gebeur volgende? Toe dan die priesterollig kom nie. Toe kom daar 'n profeet. Iemand wat so Samuel lyk. Like, kom. Die ander het die baard van 'n profeet, lyk like dit my. Hier is 'n profeet Samuel. Gebore van uit 'n plek van dissipline. En da se profete staan net nie so, da se so, net nie so. En waar is die volk van God nou? Want ek is hier maar ek moes die profetiese insig gehad het oor wat God vir my wil sê oor die toekoms. Ek moes in sy te en wordigheid gedien het en myself gegee het en nie bevrees gewees het. Toe Moses sê ek weer is nie bevrees nie. Ah Moses? Ja, hy sê priesterorde. Priesterorde, uh ah, uh, ah, vat nie dissipline nie. Kom, deur 'n vrou word 'n man gebore, Samuel, en Samuel tree as profeet en as priester op. Samuel gaan in die teenwoordigheid van God Hallo. God praat met hom intiem. In die skrif sê geen woord wat Samuel uitgespreek het, het op die grond geval nie. Elke sinnetjie van wat hy geprofeteer het, het gebeur, sê die skrif. Maar weet jy my broer, my sus, in die voorbeeld wat ook hoe al mense sal sê, wat moet die vyand nou doen? Sê seuns, moet jy se disipline vat. So toe hy groot is, Nie sorry, toe uites. <laughs> toe uites. Toe kom die volk en sê ons kan sien dat jou seuns deegniete is. Dat hulle maak wat hulle wil. En daarom eis ons. Daarom eis ons 'n koning. Eis ons 'n koning. Nou wie net vir die oomblik sou Saul wees. Dis nie 'n bad storie eintlik nie, maar ag kan ek goue Saul kry asb? Niko Zimpirov. Saul was baie groot. <laughs> Net vir die oomblik. <laughs> OK, wat sê ons vir mekaar? Wat sê die Here? Hallo. Wat sê die Here vir Vers, Samuel? Ja. Gee vir hulle koning want dit my, my die Here as koning verwe. So ek staan voor God as 'n priesterdom. Nee, ek is nie op vir daai konfrontering met die woord, konfrontasie om sekere goed te verander nie. Priesterorde. Disipline word nie gevat nie. Nee, Samuel. Samuel se seuns, disipline word nie gevat nie. En Dawid ek staan as 'n koning met gesag onder die koning van alle konings, Jesus. God sê, "Hy het my as koning verwerp." daarom ge fala koning. Dis en God my koning, Jesus my hoë priester, Jesus die profeet. Daar staan nou nou priester, profeet, koning. Koning se wou. En God soek iemand wat se hart op hom gerig is. Hallo. God soek iemand wat nie vir my standbeeld gaan bou, die oomlik wat hy in gesak het potsouk iemand wat sê een ding wat van die Here begeer, een ding sal ek soek dat ek al die dae van my lewe in die tempel van die Here mag bly en hom sy lieflikheid aanskou en te ondersoek in sy tempel. Hallo. Hy soek 'n man wat sê ja, die Here is my eerder en hy doen al hierdie goed, maar ek sal in die huis van die Here bly tot aan lengte van da. Ek sal 'n priester wees in sy teenwoordigheid. Sy teenwoordigheid, dit is vir my my als wat suk so man en hy hoor dit in die hart van 'n man agter klonskape. Hallo. Sy met my. Nee, konfat vir Dawid en sul so dankie kan gaan sit en Samuel jy is lank al in die hemel en jy is nog lank al gloei in die hemel. Seker. Dankie. En en Dawid kom en die eerste ding wat Dawid doen Hy hê nie mus hy koningskap nie. Eerste ding wat Dawid doen. Nie net alles wat hy sien wat die Here dalk sal sê nie. Hy bring die ark van die Here terug na Jerusaleme. Hy bring die teenwoordigheid van God terug na die hart van die nasie. 'n Man na die hart van God. Ek sal vir my 'n getroue priester verwek wat sal handel soos dit in my hart is en in my sieles ek sal hom 'n bestendige huis bou. Dit was ook 'n beeld van die wêreld van Dawid, die huis van Dawid, sodat hy al die dae voor die aangesig van my gesalfde kan wandel. Die gesalfde Jesus Christus. Die grootste voorreg dat jy vir sy seun en saam met sy seun Jesus Christus kan wandel om oh, ons oop wees vir God se insprake. Mag jy met 'n coach loop en as jy nie met iemand loop nie, my broer en meisie, kry jou lewe in daai plek in. Dan nou, jy nie hier dobber tussen nallee hierdie fasette nie. Want God het jou vandag geroep as 'n koning om te heers, as 'n profeet en as 'n priester. En in Openbaring vir die duisendsste keer sê ons Openbaring 1 vers 6 en nog 'n klomp ander skrifte, jy sal vir ewig, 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 ewig regeer as koning en priester saam met ons se God en Here want vir ewig is hy die koning van alle konings. Dit is nie net 'n beeld van koning bo die queen of England in en daai daai konings nie. Nee, maar God wat jou roep as 'n koning, maar die gesag, bo al 'n vorme van gesag in die nasies is die koning. En sommige dik konings sal jy as 'n koning regeer en sommige die hoë priesters sal jy tot aan alle ewigheid as 'n priesterdom God bedien. God bedien. A priest is captivated. Priest is captivated by his presence and cannot but minister unto you. You will minister unto your Lord forever and ever and ever. Maar as die profete, the prophets told die woord vervullis profeties sodat jy hierdie woord verstaan hoe hy vervul word. Vervul word, vervul word. Tot die dag wanneer hy volkomme vervul is, dan jy nie meer nodig om in die profetiese te wandel nie. Want die woord is vervul. Amen. Maar vandag koning priester profet ek seën jou daarmee. Nou ek bid vir jou dat dit so sal wees in jou lewe. Dat dit so sal wees in jou lewe. Maar as jy in hierdie plek is. Hier ver. Hier op so by koning Saul. Hoe gaan ek soom toe gaan? Laaste punt. Hoe gaan ek soom beweeg? Onder koningskap voel ek nie die wet. Ek voel nie die wet. En vandag my broer, my sis, al voel jy nie die hart van God nie, maar jy besluit hoe sê hulle ek sal stop en submit. Ek sal dit doen, net omdat ek moet. Nee, ek gaan nou nie meer in hierdie huwelik hier bly nie want my hart is nie meer hier in nie. Ja gesien ons oh, so, in die bediening ook. Ek kan nie meer hyso dien uh op so 'n manier in die kerk nie want my hart uh my hart is my hart is nie 100% reg nie. Dan maak jy jou hart reg. Dan eer jy nie die vrot hart en, en bereeg reg nie. Hallo. Isannie eiewelik jou hart is nie reg nie. Maar jy weet met jou woorde en met die woord van God jy staan in 'n verbond, dis vas. Dis vas onder 'n koningskap kan jy veilig wees vir daai oomblik wat jy as priester nie intimiteit beleef met God nie as profeet sien jy nie wat God doen en wat jy verstaan nie wat God doen nie maar onder sy koningskap is jy nog steeds veilig wandel net in daai weg al voel jy in jou hart jou hart pols stomp word al stomp word in al stomp jy veilig jy kent wel nie nou nie kaart sit nie hy wil nou iets anders te gaan doen Daarom kry mense in daai kar hy 120 ry. Bly net veilig in daai kar. As jy vandag dit goed nie verstaan nie, vat jy woord en of dit altyd lekker is en of dit nou nie lekker is nie. As jy onder daai dissipline van koningskap staan. Klaar gepraat, jy doen dit of jy dit wil en of jy nie wil nie, jy doen dit. Dis veiligheid van koningskap. As ek dit doen, meer en meer my broer, jy gaan begin sien. Almal sê jy, sien. Jy gaan gaan begin as profeet, gaan jy begin sien wat wil God doen. Jy gaan begin sien hoekom. Jy gaan al hoe meer begin sien in die toekoms en die purposes wat God het. Die doel, die roeping wat God het. Maar weet jy nou kan jy al hierdie goed sien, maar dit beteken jy het intimiteit, kwaliteit met hom nie. En van in daai plek Maar daai keer stop ons ongelukkig in die verlede, nie meer. Stop ons daar. Want ek sien dat God doen, die gawes vloei en en Here beweeg en 'n klaampogodjies gebeur. Jy kan in kanner ingaan. God seën jou. Sy hand is daar, maar sê dit in woordigheid. Dis waar. In beginsel, hy's hier. In beginsel, hy's met jou. In beginsel, sy seën is daar. In beginsel, sy hand is daar. Maar van hierdie plek begeer, begeer soveel meer as om al die goedjies te weet, al die lering te hê, al die goedjies te verstaan, sy stem te kan hoor. Begeer hom. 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 En sê dit in woorreg. En sê dit in woorreg. En ek gespring by vers 1. My hart jubel in die Here. My hart in die Here. O Here God, u is 'n wonderlike God. Dankie dat ons voor u kan kom. Dat ons voor u kan leef, Here. Ag, vergewe ons, Here, waar hierdie ou harties bytekeer op verskillende plekke is. Maar ons wil vanmôre as 'n eenheid kom en ons harte voor u bring. En sê asseblief, Here. U grootste gebod vandag is dat ons u sal lief hê met ons hele hart en met ons hart ons self sal lief hê en ons met ons harte mense sal lief hê. Here, kom genees harte van hyteleustelling. Help ons Here dat ons ons harte sal vat die, die genade van God uit die plek van teleustelling, uit die plek van vrees vir sekerre, uit die plek van van net sukses of versoeking of wat ook al. Here asbief, help ons deur die Heilige Gees dat ons ons harte sal sit in u woord en na by u. Want u stel die harte van die vaders by die kinders, kinders by die vaders, maar die harte, die hart ons Vader se hart en ons as u kinders se harte. O, kom doen wat u beloof het, Here. En help ons dat ons ons hart by ons Vader God sal sit. Want u hart is klaar by ons. U Papa God, u Vader God, u hart is klaar by ons in es glo haar. U nie hart is so mooi, Here. U hart is so mooi. Ademrowend. So sien ons deur u die seën wat u hart kom verklaar het vir ons hier op aarde. Maak dit vir ons prakties Heilige Gees. Ek bid vir elke boet en sussie in hierdie plek, elke man en vrou. Heilige Gees, dat jy met hulle sal praat, al is dit in drome, al is dit met gewaarwording, hoe ook al, maar deur die woord. Laat dit vir elke man en vrou in hierdie plek ontplof die hart van hulle papa God deur die woord. Ek vertrou u daarvoor, Vader, dat dit so sal wees in Jesus naam. In Daniël en Maria, en nou ons sê. Amen. Amen.